Ja, dis donderdag en ek het daaroor gedink, is die lewe nie net hoe jy begin nie, maar eintlik ook hoe jy eindig. As jy goed wil eindig, moet jy weet waarheen jy op pad is, want anders te gaan jy nie goed eindig nie. Ja, jy moet duidelike doel in jou lewe hê, en as jy nie 'n doel het nie, kan nie dit dinge gebeur waarvoor jy eintlik voor hoop nie, en dan sal dit beteken dat jy in alle rigtings gaan hardloop, en dat jy nie gaan weet waar jy uitkom nie. Vooral Christene van. Ons moet doelgerig lewe. Ons hoor ook baie keer van lewe doelgerigte lewe. Ons moet veral seker maak dat die doelwitte wat ons stel reg is en dat ons doelpale juis is daar waar God staan, waar hy wil hê ons moet wees. Ons moet nie wonder waarheen God ons wil vat nie. Ons moet seker maak al vat dit baie gebed. Die Here het immers 'n doel met elkeen van ons se lewe vir elke dag. Deel van die geheim om die doelwitte in jou lewe te stel, is om juis realisties te wees. Moenie doelwitte stel wat jy weet jy nooit sal kan haal nie, om te sê, Here, elke dag lees ek 'n hoofstuk van die Bybel, en dan weet ek kom net by 3 versies uit nie. Dit gaan jou net meer laat stres en jou teleurstel in jouself. Maar dan moet ons ook nie leef soos mense wat nie 'n God het nie. Ons moet ook bereid wees om hom te vertrou, op God en op onsself. Ons moet soms ook in die geloof waag. Ons moet ons voete laat val op paaie wat vir ons onbekend is. Kyk, ons wil mos net alles doen wat vir ons bekend is. Maar as Paulus nie op die vreemde paaie en die ver stofpaaie van Turkye na nuwe bekeerlinge gesoek het nie, sou die boodskap van God doodstil gewees het en net dood gegaan het. As jy nie bereid gaan wees om jou geloof en dinge in jou geloof, dinge aan te pak en doelwitte te stel wat jy graag wil bereik nie, kan jy jou wêreld ook so klein maak en laat wegkrimp tot 'n doellose gerondhardloop agter niks aan nie. Daarom wil ek vir jou vra, kom ons stel ons fokus en ons doelwitte reg op hierdie lewenswedloop. Amen.